En wat ek sommer net vanmorgen ervaar, wat ek glo wat die Here wil doen, is sommer net om hoop te kom herstel. So vanmorgen vertrouw ek dat het een woord van bemoediging sal wees vir jou en vir my, en dat die Heilige Gees sommer net sal werk. Amen. Wat ek ervaar is dat verlede jaar het die Here baie met ons gepraat oor hoop, Hope in the House, dit was ook die naam van die produksie gewees, maar baie gepraat oor hoop, en hierdie jaar is ons jaarwoord in die gemeente, sien wat ek sê, en wat ek sommer die Here voor vertrou, soos ons uit sy woord uit werk, dat die Here sal kom en weer die anker van hoop kom vastmaak in ons levens, en die anker kom vastmaak om te sien wat God sê, want in 'n sekere sin is hierdie goed gekoppel aan mekaar. As ons hoop verloor, dan sien ons baie keer, of dan is het moeilik vir ons om te hoor wat God sê, en om te sien wat hy sê, en omdat ons baie keer nie sien wat hy sê, nie verloor ons ook hoop. En as ek net so bykie kyk na die ouwens om my by die werk, daar waar ek werk by die universiteit, en soms ook in my eie leven, dan lyk het vir my asof mense bykie hoop nodig het. Nee, ons kan doen met 'n bykie hoop. So mag die Here net kom vanmorgen, en vir jou en vir my, oplig, mag sy gees kom en ons sommer net bemoedig vanmorgen vir die plan en die droom wat hy vir elkeen van ons het. So Siobhan het so tyd gelede, het die Here met haar gepraat en haar tyd alleen met die Here uit Hosea 2 uit, en sy het met my gedeel en hierdie woord het net gegroei in my, en prys die Here vir die vrou wat hy vir my gegee het, maar ek deel graag met julle wat ek net ervaar wat die Here met my begin deel het, en wat ek glo vanmorgen hy in ons midde wil deel. Amen. So ons is by Hosea 2 vers 13, en hy sê, daarom kyk, ek sal haar lok en haar in die woestyn lei en haar hart spreek. Dan sal ek haar daar vandaan haar wingerde gee en die dal Achor tot die deur van hoop. En daar sal sy antwoord gee soos in die dag van haar jeug en soos die dag toe sy uit Egipte land opgetrek het. Die Here praat altyd, hy is altyd teenwoordig en hy praat altyd, maar dit lyk vir my asof die Here vooral met my en met jou en met mense praat in die woestyn. En is op daai plek baie keer wanneer ons in die woestyn is, wat God op 'n baie spesifieke manier met ons praat en iets baie spesiaal sê. En as en ek en jy sensitief is daarvoor, vir die stem van die Heilige Gees wat God met ons praat wanneer ek en jy in die woestyn is, word die woestyn 'n deur van hoop waardeur ons stap. En ons gaan so 'n bietjie daarna kyk. So hy begin om te sê, daarom kyk, ek sal haar lok en haar in die woestyn lei en haar hart spreek. So my broer en my sis, wat is 'n woestyn? Wat is 'n woestyn? Ek het so paar goedjies net neergeskryf toe ek voorberei het. 'N woestyn is 'n stil plek. Is 'n plek waar daar nie baie ander stemme is nie. 'N woestyn is ook 'n alleen plek. Is 'n plek waar ons baie keer verlate kan voel, waar ons geïsoleer kan voel van die samelewing. 'N woestyn is 'n droë plek, daar is net sand. En baie keer skep dit die persepsie, dat is 'n plek wat nie lewensvatbaar is nie. Ek het in Loutrigard groot geword, en daar kan jy 'n besemstok in die grond druk, en hy sal begin groei. Woestyn is soort van die teenoorgestelde in my gemoed. Dit lyk, as jy na die situasie om jou kyk, lyk het asof dit nie lewensvatbaar is nie. Asof daar hier niks gaan gebeur in hierdie area van my lewe nie. 'N woestyn is ook 'n plek waar ek en jy blootgestel kan voel aan harde elemente, die son en die koue en wind en droog, is 'n plek waar ek en jy blootgestel kan voel. En die woestyn is ook 'n plek waar ek en jy baie keer veg vir oorlewing. So as jy vanmorgen hier so sit en van hierdie beskrywings is van toepassing op jou lewe, dat jy voel jy veg vir oorlewing, of jy voel bietjie blootgestel aan 'n klomp elemente en aanslae in jou lewe, jy voel daar's areas in jou lewe wat nie lewensvatbaar is nie, wat dit net absoluut dood is, miskien voel jy alleen en verlate, geïsoleer, of miskien voel jy jy's op 'n stil plek wat jy nie eers die stem van die Here kan hoor nie, wil ek vir jou sê, jy's 'n goeie kandidaat dat die Here vanmorgen met jou op 'n baie spesiale manier gaan praat. Die Here praat in die woestyn op 'n baie spesiale manier. Kom, ons gaan gou, hou jou vinger oop by Hosea 2 en gaan gou na nummer 1 toe. Nou, nummer 1,
En het gaan nou sin maak, ook om ons nou terug blaai na Numerie toe. Maar Numerie 1 vers 1 sê verder, het die Heere met Mooses gespreek in die woestijn Sinai. Die Heere het met Mooses gespreek in die woestijn Sinai. Nou, ek gaan net gauw twee Hebreeuwse woorde vir julle sê, en dan sê julle vir my, wat hoor julle? Die Heere het gespreek, en die Hebreeuwse woord daar is dabar, in die woestijn, en die Hebreeuwse woord vir woestijn is midbar. Dabar en midbar, wat hoor julle? Baie dieselfde, ne? So het julle geweet dat die kernwoord van midbar, wat woestijn beteken, is dabar, is spreek. So in Hebreeuws is die wortelwoord van woestijn, is eindelijk om te praat. Is dit nie amazing nie? En as ons dit verstaan, dan verstaan ons hoekom die Heere Israel uitgetrek het naar die woestijn toe. En saam met haar gestap het. Daar is een skrif wat pastoor Cornelis baie keer aanhaal, Exodus 19 vers 4, wat die Heere dit mooi so sê. Hy sê, ek het julle op arendsvlerke gedra en julle na my toe getrek, na my hart toe getrek. Dit is belangrijk, want die manier hoe die Heere met my en jou spreek in die woestijn, wanneer ons in die situasie is, is baie belangrijk. En dit kom so mooi uit in Numerie. Het julle geweet dat die boek Numerie in die Torah, in die Hebreeuwse naam vir die boek is nie Numerie nie, dit is eintlik die woord wildernis, hulle vat, of woestijn, hulle vat midbar daar eerste woord in die eerste sin, en dis die naam van die boek. En dis belangrijk, hoekom ek het noem, want Numerie, nommers, kan so makkelijk die idee gee, François, dat ek en jy is net deel van een groot groep. Jy is nou maar net een nommer. Ons vergeet jou naam en dit skep die idee Numerie, ons tel nou maar net allemaal en jy is net een van een groot, van 6000 jode en jy is net een nommer. Maar dis nie wat die Hebreeuwse woord beteken of boek beteken nie. In vers 2 sê die Heere vir Mooses, julle moet die volk van Israel tel, en ek gaan dit nou net, ek gaan afklim hier so en dit illustreer. Daar is baie woorde vir tel in die Hebreeuws, maar die woord tel hier so, beteken letterlijk dan die trui, om iemand sy gesig op te tel, en individueel met hom te praat. Lifting of the head. So wanneer God met my en jou in die woestijn praat, kom God, François, en hy tel jou gezicht op en hy kyk jou in die oë en hy sê, ek wil met jou hart praat. En deur die Bybel is haar goue draad wat haar klop om te sê, wanneer ek en jy in een woestijn area in ons leven is, Jimmy, is dit die manier hoe God met ons praat. God praat in die woestijn, maar hy praat op een baie specifieke manier in die woestijn. Hy praat hart tot hart, en as ons dit verstaan, as ons gauw vinnig terug gaan na Hosea 2 toe, dan verstaan ons hoekom Hosea 2 vers 13 sê, daarom kyk, ek sal haar lok en haar in die woestijn lei, en hoor mooi, en haar hart spreek. So ek wil hê vanmorgen met jy weet, dat God buig af en hy kyk jou in die oë. En ek glo die Heilige Gees wil met elkeen van julle sy hart spreek vanmorgen. Ek glo regtig, my broer en my sis, die Heere wil kom en ons kom bemoedig vanmorgen. Individueel. Amen. Kom ons maak ons harte oop. So ek het so'n bietjie teruggedink toe ek nou ingrawe in hierdie ding, waar is daar 'n area in my leven wat ek deur so'n woestijntijdperk gegaan het en as 'n paar situasies, maar sekerlik een van die situasies wat ek regtig gevoel het, ek is in een wildernis en in een woestijn, was ek in standaard 4, graad 6, ek sikkel altyd met die omskakeling naar die grade toe, en 11 jaar oud, en ouers het gesky, en my ma vinnig weer getrou, en in die situasie, in die tyd, waar daar geweldige emotionele skommeling is ook, het ek deur 'n geweldige boelie situasie gegaan by die skool, en 'n groot deel van my vriendekring ook verloor, as 'n klein seentjie, dit nogal 'n groot impak. So dit was 'n intense tyd, wat ek baie blootgestel gevoel het, alleen gevoel het, geïsoleer gevoel het. En as ek terugdink aan die tyd, was dit sekerlik een van die traumatiese tye in my lewe gewees.
Maar weet julle wat, in daai tyd het God afgebuig en so bemoeienis met my gemaak. Dis die tyd wat ek die Here aangeneem het. Dis die tyd wat ek gedoop is met die Heilige Gees. Dis die tyd wat ek groot gedoop is in onderdompeling. Dis die tyd wat ek as 'n seentjie van 11, 12 jaar oud wat ek sommer net in aanbidding partykeer alleen in my kamer net sulke intieme tye met God gehad het wat ek nie baie keer daarna gehad het in my lewe nie. En ek glo dit is die manier wanneer wat God met jou en my deel wanneer ek en jy deur die woestyn gaan, is dat God lok ons en God praat saggies tot ons hart en hy ons ontmoet ons daar waar ons is. So daar's drie woestyne wat ek wil hê ons moet na kyk. En ek dink dit verteenwoordig drie groepe mense en of drie waarskynlik moontlike tye wat ek en jy kan hê in ons lewens en ons gaan kyk na drie woestyne. En miskien kan jy vir my sê, die rede hoekom ek na al drie wil kyk, miskien is jy in een area en een deel of in 'n sekere woestyn hoe God op 'n sekere manier met jou hart praat. En miskien is jy in 'n ander area, in 'n ander woestyn, wat God op 'n ander manier met jou praat, maar die feit van die saak bly, God wil met jou praat, en hy wil met jou hart praat, ongeag in watter woestyn jy is. Miskien moet ek dalk net sê, miskien sit jy vanmôre hierso en jy sê vir my, WP, nee, ek's okay, ek is nie in 'n woestyn, in enige area van my lewe nie. Prys die Here, ek is bly vir jou. Maar miskien sit jy vanmôre hierso en jy hoor die woord, want God wil jou gebruik om iemand anders te gaan bemoedig in hierdie week. Amen. So kom ons wees oop vir dit wat die Heilige Gees doen. So ek gaan vinnig die drie woestyne noem, en dan gaan ons na elkeen van hulle kyk, want God praat, die boodskap wat hy sê in elkeen van hierdie woestyne is bietjie anders, alhoewel hy tot ons hart praat in ieder en elk van hierdie woestyn. So die eerste woestyn is 'n woestyn waar jy jouself bevind as gevolg van jou eie foute. Woestyn waar jy jouself bevind as gevolg van jou eie foute, besluite en tekortkominge wat jy gemaak het. Die tweede woestyn is 'n woestyn waar jy jouself bevind as gevolg van ander mense se foute. Die foute wat hulle gemaak het. En as gevolg daarvan vind jy jouself in 'n woestyn waar jy alleen blootgestel is en jy voel jy veg vir oorwinning, oorlewing. En die laaste woestyn is 'n woestyn waar jy jouself bevind as gevolg van sukses en vooruitgang in jou lewe. Right, is julle reg? So kom ons blaai gou na Eksodus 3 toe. Eksodus 3, woestyn waar ons onsself bevind as gevolg van foute wat ons gemaak het. So Eksodus 3 vers 1 sê, en Moses het die kleinvee opgepas van sy skoonvader Jethro, die priester van Midian, en toe hy die kleinvee agter die woestyn gedryf het, kom hy by die berg van God by Horeb. Daarop verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vuurvlam uit 'n doringbos en toe hy weer sien, brand die doringbos in die vuur, maar die doringbos word nie verteer nie. En Moses sê, laat ek tog nader gaan en hierdie groot verskynsel bekyk, waarom die doringbos nie verbrand nie. Toe die Here sien dat hy nuuskierig naderkom, roep God na hom uit die doringbos en sê, Moses, Moses, en hy antwoord, hier is ek. So hier is Moses en hy is eintlik besig om weg te kruip. Hy het gevlug uit Egipte uit, julle sal onthou, in sy eie entoesiasme. Hy is hierdie groot man wat in die koningse paleis groot geword het en hy het die roeping van God om Israel te verlos. En hy neem reg in eie hande en hy slaan een van die Egiptenaars dood omdat daar onreg is, die manier hoe die Egiptenaar die Israeliet hanteer het en hy slaan die Egiptenaar dood. En net daarna sê een van die Israeliete vir hom, hoorie, maar ons weet wat jy gedoen het, en hy skrik, en hy vlug na Midian toe. En eintlik wat hy besig is om te doen, hy is besig om weg te kruip. Hy voel skaam, en hy is onder selfveroordeling, en hy is besig om weg te kruip, en hy is totaal en al verwyderd van die roeping en die plan wat God vir sy lewe het. En God kom hom daar uithaal in die woestyn. Hy is in die woestyn omdat hy 'n groot fout gemaak het.
en hy is besig om weg te kruip. En hy is besig om sy hele droom en die plan wat God vir sy lewe het weg te gooi, as gevolg van selfveroordeling. En God kom, Elsabie, en hy kom haal hom daar uit. God kom praat met hom daar waar hy is. En wat is die stem wat God met hom praat tot sy hart? Is een stem wat hom herstel tot die plan en die droom wat God vir sy lewe het. So my broer en my sis, ek weet nie waar jy is in areas van jou lewe nie, maar miskien sit jy in areas van jou lewe en jy het maar net boedel oorgegee. Want jy is so een absolute teleurstelling vir jouself. En jy voel so skaam oor daai area van jou lewe dat jy eindelijk net wegkruip, jy steek het weg vir allemaal. En God wil vanmorgen na jou toe kom en hy wil na jou hart praat en hy wil vir jou sê, ek veroordeel jou nie. En ek herstel jou ten volle tot die plan en die droom wat ek vir jou lewe het. Luister net na dit wat ek vir jou sê. Amen. So as ons terugblaai na Hosea toe, dan kom hierdie konsep baie duidelik uit in vers 14. Hy sê, dan sal ek haar daarvandaan haar wingerde gee en die dal van Agor tot die deur van hoop. Ek herhaal het, want het is belangrik, en die dal van Agor tot die deur van hoop. Agor beteken letterlik moeilikheid, trouble, die dal van moeilikheid, sal ek gee as die deur van hoop. En Agor is eintlik die plek, as julle onthou in Joshua 7, het hulle die beloofde land ingeneem onder Joshua se leierskap, en hulle het Jericho ingeneem, en God het gesê, tref julle Jericho met die banvloek, met ander woorde, julle mag niks van die besittings van Jericho vat nie, dit behoort aan my, en dit koppel so bykie, by the way, aan die konsep van first fruits, is die eerste stap wat hulle ingeneem het, dit behoort aan God, maar God sê, julle mag nie raak aan dit nie, En Akan het van die goed gevat. Hy het gedink, joe, hier is lekker goodies, en hy het van die goeikies gevat, en in sy tent begrawe, en toe daarna die volgende stad wat hulle moes inneem, hulle moes Ai inneem, en Ai was eintlik 'n baie kleiner staadjie gewees, hulle het verspieders uitgestuur, en die verspieders het teruggekom, die spioene, en hulle het gesê, nee wat, ons stuur net 'n paar duisend ouens, ons sal Ai sommer vinnig kan inneem, en die Israëlieten het gegaan, die soldaten het gegaan, en hulle het 'n groot nederlaag gelei teen Ai. En allemaal die Joshua en al die ouderlinge was in sak en as gewees daaroor, en hulle het by die Here ingetrek, en die Here het gesê, daar is sonde in julle midde, en julle sal onthou, hulle het so die lot gegooi, en dit het toe gekom op die stam van Juda, en toe op die huis van Akan. En Akan sê, dit was ek, En hulle het toe Akan en sy vrou en sy kinders en al sy diere gevat en gestenig en ek dink hulle het dit verbrand ook. In die dal van Agor. Dis wat in Agor gebeur het. Wat sê dit vir ons? Dit sê vir ons, die plek van jou grootste verleentheid, die plek van jou grootste fout wat jy gemaak het, sê die Here, ek kom en ek maak daai plek 'n deur van hoop. Amen. Daai plek, die dal van Agor, kom ek en ek maak dit 'n deur van hoop. En my broer en my sis, as ons hierdie goed hoor, dan besef ek net, Here, u genade is groot oor ons lewens. Want jy kan ook vanmorgen hier so sit en sê, ek verdien dit nie dat God my herstel tot die plan en die droom en die roeping wat God vir my lewe het nie. Die fout wat ek gemaak het, is so verskriklik en jy is so onder geweldige selfveroordeling. Ek wil vir jou sê, God se liefde is groter as enige fout wat jy gemaak het. Corrie ten Boom het dit so gesê, so mooi gesê, sy het op Starm gesê, no hole is too deep where God's love is deeper still. Niks, op die aarde niks sal jou kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus is nie. Geen fout wat jy gemaak het, en miskien is dit nodig dat jy dit weer hoor vanmorgen, ek sê geen fout wat jy gemaak het,
is groter als die genade van God om jou te herstellen door die plan en die droom wat God voor jou leven heeft. Al voel jij in een woestijn. Laatste voorbeeld, en ik sluit hiermee af, in Johannes 21 vers 15, zien ons Petrus, wat so nabij aan Jezus gestapt het toe hy op aarde was, en op die einde, toe sy Here gekruisig word, het hy hom 3 keer verloon. En dan kom Jezus, en hy is in die herstelbezigheid, ne? Waarvan ons nou praat, hy is in die herstelbezigheid, die is sy beste vriend, en sy beste vriend het hom in sy grootste nood verlaat. En dis die hart van die Vader, dis die hart van Jezus, dis die hart ook van God vir jou vermoorde, as jy in so'n woestijn is. En toe hulle klaar was met die morgen eete, vraag Jezus vir Simon Petrus, onthou, hy het hom 3 keer verloon, ne? So hierdie 3 vrae wat hy vir hom vraag is belangrijk. So Jezus vraag vir Simon Petrus, Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief meer as hulle hier? En hy antwoord hom, ja Here, u weet dat ek u lief het. Hy sê vir hom, laat my lammers wei. Ek glo in jou, ek herstel jou tot jou roeping. Hy vraag hom weer die 2de maal, Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Hy antwoord hom, ja Here, u weet dat ek u lief het. Hy sê vir hom, pas my skape op. 2de fout, ek herstel jou Petrus, pas my skape op tot jou roeping. Hy vraag my 3de maal, Simon, seun van Jona, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat hy hom 3de maal vraag, het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, u weet alles, u weet dat ek u lief het. Jesus sê vir hom, laat my skape wei. 3de fout, 3de herstel. So my broer en my sis, mag jy God se stem hoor, mag jy die Heilige Gees se stem hoor in hierdie oomblik waar jy sit en luister. En miskien is daar 'n area in jou leven waar jy wegkruip, waar jy voel jy te groot fout gemaak en God praat met jou. En hy sê vir jou, ek veroordeel jou nie. En ek het steeds 'n plan en 'n droom vir jou leven, selfs in daai area van jou leven. Amen. En as jy nodig het om te praat in hierdie week met 'n leier, net bykie saam met iemand te bid, doen het. Ek wil jou aanmoedig, maak hy oproep en maak hy afspraak en bid dier hierdie goed. God wil groot deurbraak vir jou gee in hierdie week, in daai area van jou leven. Amen. Dit is die eerste fout. Een woestijn waar ons is as gevolg van die eie foute wat ons maak en die stem wat ons hoor, waar God met ons hart praat, is een stem van vergifnis en een stem van herstel. Die tweede woestijn waarin ons self soms kan bevind in areas van ons leven, is een woestijn as gevolg van ander mense se foute wat hulle maak. Daarom is ons in een woestijn. So kom ons blaai na Genesis 16 toe, jy kan jou vinger daar inhou en dan daarna Genesis 21. Wel, dis eintlik dieselfde story. Dis die story van Abraham en Sara en Hagar en so Genesis 16, jy ken die story, Sara is, sy kan nie swanger word nie, en hulle word ouer, en hulle is moedeloos, en op een stadium sê sy vir Abraham, Abraham, hierso is my slavin Hagar, vat my slavin Hagar, en hê by haar 'n kind, dat ons tenminste net kan een nageslag hê, en in daai tyd het hulle dit so gedoen, en so gesê, so gedaan, Abraham doen het toe, maak 'n foutjie, en uit dit uit word Ismael gebore, en toe Hagar uitvind sy swanger, toe is haar so bykie spanning tussen haar en Sarah, of Sarai, nog op daai stadium, en as gevolg daarvan besluit Hagar, hierdie situasie is net te erg, ek kan het nie meer uithou nie, en sy vlug in die woestijn. In vers 6, hoofstuk 16 vers 6 lees ons, en Abraham antwoord Sara, hy sê toe vir, ek gee hierdie slavin in jou hand, maak met haar soos wat jy wil, en sy is toe in die woestijn. In vers 7 lees ons, en die engel van die Here het haar by 'n fontein in die woestijn gevind, by die fontein op pad na Sir, en gevra Hagar, slavin van Sarai, waar kom jy vandaan en waar gaan jy heen? En sy antwoord, ek vlug van my meesteres Sarai af weg. Toe sê die engel van die Here vir haar, gaan terug na jou meesteres en verneerder jou onder haar hande. Verder sê die engel van die Here vir haar, ek sal jou nageslag grootliks vermeerder, sodat
dit van wie die menigte niet geteld kan worden. Ook sê die engel van die Heere vir haar, kyk, jy is swanger en sal een seun baar en jy moet hom Ismael noem, want die Heere het jou in jou ellende verhoor. En dan vers 13, toen noem sy die naam van die Heere wat met haar gesprek het, U is die God wat sien. Want sy het gesê, het ek nie ook gesien na hom wat my sien. El Roy, U is die God wat sien. En dan herhaal diezelfde scenario soort van in hoofdstuk 21, waar Sarah raak te zwanger en sy Isaac word te gebore en dit bringt toe eindelijk een onuithoudbare situatie en Abraham sê toe vir Hagar, sy moet met die kind weggaan. Die Heer het gesê, alles sal goed uitwerk. Vers 17, hoofdstuk 21, vers 17 sê, toe hoor God die stem van die seun, want sy toe die water het opgeraak en sy daar onder in die woestijn gaan sit en gedink die kind gaan doodgaan, sy kan nie sien hoe die kind doodgaan nie. En vers 17 sê, toe hoor God die stem van die seun en die engel van God het na Hagar geroep uit die hemel en haar gevra, wat is het met jou Hagar, wees nie bevrees nie, want God het na sy stem en God het na die stem van die seun geluister op die plek waar hy is. Staan op, tel die seun op en hou hom vast met jou hand, want ek sal hom een groot nasie maak. Daarom het God haar oog geopen en sy het die put gesien. En God het toevallig gesê, hy sal met die seun wees en die seun seun. Waarvan praat ons hier so, my broer en my sis? Ons praat van een scenario waar Hagar in een woestijn is, en eindelijk in isolatie is, veg voor oorleving as gevolg van foute wat Abraham en Sarah hier gemaakt het. En as gevolg daarvan is sy in een desperate situatie. En wat kom God? Hy praat met haar in die woestijn. En hy praat individueel met haar om haar behoefte aan te spreken. En hy sê vir haar, eerstens, ek is El Roy, ek is die God wat sien. Ek is die God wat sien die onrecht wat teenoor jou gedoen is. My oë is nie blind nie, ek weet wat aangaan en ek sien die onrecht raak, ek is El Roy, ek is die God wat sien, en ek is die God wat voorsien, en ek is die God wat vir jou steeds die toekomst sal gee, ongeacht die onrechtvaardigheid wat teenoor jou gebeur het. Nou, dit is, misschien moet ek net eerst die volgende vers lees, of volgende skrif lees, en dan sal ek iets daarover sê. In Jesaja 40 vers 27 sê dit, waarom sê jy dan o Jakob, en spreek jy o Israel, my weg is vir die Heere verborge, en my reg gaan by my God verby. Weet jy dit nie? Of het jy dit nie gehoor nie? Die ewige God is die Heere, die skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie. Daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig die sterkte van die wat geen krag het nie. En dan hierdie bekende skrif, die jonges word moeg en mat en die jong mense struikel selfs, maar die wat op die Heere wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleel soos die arende, hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. So baie keer vind ek en jy onszelf in een situasie, in een woestijnsituasie, waar ander mense foute maak. Misschien is het dier een egskeiding wat jy gegaan het. Misschien is het as gevolg van besluite wat ouders geneem het of familielede geneem het. Misschien is het, voel jy is in een woestijnsituasie as gevolg van besluite wat politieke leiders geneem het. Misschien is het sommer net besigheidsbesluite wat ander ouders geneem het en jy is in een situasie waar jy voel jy moet veg vir oorlewing, as gevolg van ander foute wat ander ouens gemaak het. En jy is kwaad, en jy is gefrustreerd, en jy sukkel om te vergewe, want dit is onregverdig as gevolg, nou moet jy ly en veg vir oorlewing as gevolg van die foute wat ander mense gemaak het. En God wil na jou toe kom vanmorgen in die woestijn, en hy wil vir jou eerstens sê, ek sien wat gebeur het. Ek is nie blind nie. Ek is El Roy, ek sien wat gebeur het. En tweedens, ek sal die situasie, alles sal ten goede meewerk vir die wat my lief het, sê die Heere. En ek sal selfs die situasie omswaai,
zodat daar voor jou een hoop in de toekomst kan wees, voor jou en jouw nageslag. Ik denk, baie van ons het dit vandaag nodig. Want baie van ons, kom ons wees nou maar eerlijk, ons praat mos nie daaroor in die kerk nie, ons praat daaroor buiten die kerk, hoe bekommerd ons is oor die ekonomie, en al die besluite, en al die gevolge, en al die dinge. God het die toekomst vir jou en vir my en vir ons kinders. Amen. Hy is die God wat sien. En hy is die God wat regverdig is. En hy is die God wat enige situasie, my broer, maak die saak wat sy foute ander mense gemaakt het nie. Jy is in die holte van Godse hand. En as en jy vasthou aan die God van die hemel en die aarde, gaan God jou nie los nie. Daar is een hoop en een toekomst vir jou en vir jou kinders. Dis die boodskap van Hagar en Ismael vir jou vanmorgen in die woestijn. Amen. Maar ek en jy het die verantwoordelikheid, en die verantwoordelikheid is, dat ons ons harte sal skoon hou, dat ons sal vergewe, dat ons sal vryspreek, dat ons sal bid en intree, dat ons ons self sal reg positioneer, skoon hande, suiwer harte, en dat ons in gehoorsaamheid en pas bly met die Heilige Gees. Amen. En al wat ek net kan sê om af te sluit met hierdie woestijn is, God gaan jou so verras. God gaan jou so verras. Jy dink dit is een hopelose situasie en jy dink jy is oorgelever aan ander mense se ongenaakbare besluite. God gaan jou so verras hoe hy situasies gaan omkeer. Hy sal nie sy beminde los nie. Amen. Mag het jou bemoedig vanmorgen. En dan die laaste woestijn is 1 Konings 19 vers 4, as ons gauw soontoe kan blaai. 1 Konings 19 vers 4, ons is nog reg met tyd, ne? Ek sal nou nie sê wat een nie, maar een van my kinders het vanmorgen vir my gesê, papa moet kort preek vanmorgen. Ek sê niks wie dit gesê nie. Natuurlijk neem ek so'n opmerking as 'n uitdaging aan, ne? Alright. 1 Konings 19, so dit is die story waar Elia in die woestijn is, en wat so merkwaardig is van hierdie story is, dit is na Elia een van die grootste oorwinnings behaal het teenoor die vijand. In hoofstuk 18 lees ons, onthou, dit is 3,5 jaar, het het nie gereën nie, die Baal profete is daar in die paleis, hulle eet om die tafel van Isebel, want dit is net een benarde situasie. En Elia kom en hy sê, weet hy maak homself, hy sê, hier so is ek nou, julle het my klomp jaar nie gesien nie, maar hier sê, ek kry al die Baalprofete by mekaar, en groot oorwinning op die berg Karmel, en 450 Baalprofete word geslag, en groot oorwinning vir die Here, en na 3,5 jaar begin het reën, en dit is net fantasties, en na die groot suksesstorie, val Elia in 'n geweldige depressie. En in hoofstuk 19 sien ons Isebel sê, hoorie, nou gaan ek vir jou kry, jy het my nou eers kwaad gemaakt, nou gaan ek vir jou kry, en hy vlug in die woestijn in, 'n dag reis ver, hy los sy slaaf daar, hy sê, los my net alleen, 'n dag reis ver, in vers 4 lees ons, maar self het hy 'n dag reis ver die woestijn ingegaan, en daar onder 'n besembos gaan sit, en gewens dat hy mag sterwe, en hy sê, dit is genoeg, neem nou my siel weg, Here, want ek is nie beter as my vaders nie. Daarom gaan lê hy en raak onder 'n besembos in die slaap, en kyk, daar raak 'n engel hom aan en sê vir hom, staan op, eet. En toe hy opkyk, was hy daar en sy kop en end 'n broodkoek op warm klippe gebak en 'n kruik water, en hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. Hierdie man is down and out, hy het sommer weer gaan lê en slaap. En die engel van die Here het weer vir die tweede maal gekom en hom aangeraak en gesê, staan op en eet, anders is die pad vir jou te veel. En hy het opgestaan en geëet en gedrink en deur die krag van die voedsel 40 dae en 40 nagte lank geloop tot by die berg van God Horeb. By the way, dis dieselfde berg waar God met Moses gepraat het. Nou is het nie mooi in hierdie deel wat ons nou gelees het oor Elia en met Petrus, hoe die Here
net kom en hy gee vir hulle kos nie. Huh? Ja, dit is iets van sy hart, van sy hartlikheid toe hy afbuig en hy gee vir hulle eers lekker kos om te eet en dan praat hy met hulle. Ek moet sê, my ore is ook oop as ek lekker kos kry. Gou preek, vinnig klaar maak. Ja. Maar weet julle dat baie keer as gevolg van die sukses in ons lewe, omdat ons akkuraat stap met die Here, ontketen dit weerstand. En dit bring ons baie keer op 'n plek waar ons sê, ek sien eenvoudig net nie kans om met hierdie ding aan te gaan nie. As gevolg van die weerstand. Matteus 5, ek dink vers 10 sê dit so goed, salig is die wat vervolg word as gevolg van geregtigheid. Want aan julle behoort die koninkryk van die Here. Wat beteken daai geregtigheid? Dit beteken your right standing before God. Jou statuur voor God is van so aard dat het intimiderend is vir ander mense, want jy beweeg as gevolg van die akkuraatheid in jou lewe, beweeg jy van heerlikheid tot heerlikheid, van glorie tot glorie. En dis intimiderend vir mense, veral vir mense wat nie die Here dien nie. En as gevolg van die geregtigheid, die statuur van geregtigheid in jou lewe, ontketen dit weerstand. En dit bring ons baie keer op 'n plek waar ek en jy sê, ek het dit al baie keer gesê, ek nie meer nie, maar in die verlede het ek het baie gesê, ek wens ek kan net hardloop en vlug na 'n eiland toe. En los my net daar, ek wil net vir 3 maande daar gaan sit en los my net alleen. Ek sal roosterkoeke van warm klippe af eet daar. Ek sien net nie meer kans om aan te gaan nie. Daar's nie sonde in my lewe nie. Maar die stryd is net te intens. Ek is moeg. Was jy al op so'n plek? Miskien is jy op so'n plek. Daar's nie sonde in jou lewe nie. Maar as gevolg van jou akkurate stap met die Here, is die weerstand, is die stryd partykeer so fel, dat jy net moeg is. Dat jy net onder 'n besembos wil gaan lê, en net bly lê. En as dit jy is vanmôre, wil ek hê, jy moet weet die Here buig ook af na jou toe. En hy praat met jou. En die stem waarmee hy praat en dit wat hy vir jou sê, gaan vir jou bonatuurlike krag gee om jou in staat te stel om die roeping te vervul wat God oor jou lewe het. Pastoor Cornelis het so 3 Sondae terug het hy gelees uit die kan nie die skrifverwysing onthou nie, maar dit het gesê genade is oor julle uitgeroep. En genade beteken in staatstelling is oor jou en oor my uitgeroep. En mag God kom as jy op so 'n plek is vanmôre waar jy net voel jy wil onder daai besembos gaan lê en jy wil net daar bly lê, niemand met eers aan jou raak nie. Mag die Here net kom en jou optel vanmôre en mag hy jou so bemoedig en mag sy stem jou so krag gee, bonatuurlike krag gee, om jou te bring op 'n plek waar jy 'n nuwe strategie kry, want dis wat gebeur het by Horeb. Elia het 'n nuwe strategie gekry en deurbraak gebring en dit het gelei tot 'n klomp goeders wat Isebel en daai koningshuis ook totaal verwyderd is. Nuwe krag, nuwe vervulling, nuwe strategie om die taak te voltooi wat God vir jou gegee het. Amen. Ek weet jy's moeg. Weet jy sien die kans om aan te gaan nie. Maar God buig af en in daai woestyn praat hy ook met jou. En jy gaan die reisies voltooi. En jy gaan eendag voor die koning van konings staan en hy gaan in liefde in sy oë na jou toe kyk en hy gaan vir jou sê, mooi so, goeie en getroue diensknegt. Oor min was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Dit sal so wees. Amen. En dan sluit ek af met 'n laaste woestyn nie waarin ek en jy was nie, maar ek dink is belangrik dat ons dit weet. In Matteus 4 lees ons hoe die Heilige Gees vir Jesus ingelei het in die woestyn. Vir 40 dae en in daai woestyn wat so merkwaardig is, die rede hoekom hy in die woestyn was, is hy is versoek deur die duiwel. Elke toets wat ek en jy in elke woestyn moet deurstaan,
Elke besluit wat ek en jy in elke woestijn moet neem, sê Jesus, ek was ook daar. Hoor mooi, Hebreërs 4 vers 14 sê, terwijl ons dan een groot hoëpriester het, wat deur die hemele deurgegaan het, namelijk Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vasthou. Want ons het nie een hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. My broer en my sis, maak nie saak wat die woestyn jy is nie, Jesus was daar. En hy het die prys betaal, hy het die straf op hom geneem, sodat jy met oorwinning kan wegloop. Jy hoef nie die angel van die woestyn te beleef nie. Hy het dit gedra op hom. En die deur van die skape word jou deur van hoop, omdat hy die prys betaal het. So ek hoop vanmôre dat, maak nie saak in wat 'n woestyn jy is nie, as gevolg, 'n woestyn dalk as gevolg van jou eie foute, eie tekortkominge, eie keuses, of dalk 'n woestyn as gevolg van ander ouens se foute, ander ouens se keuses, of dalk 'n woestyn as gevolg van jou akkurate wandel en jou sukses in die Here. Maak nie saak wat 'n woestyn jy is nie. Ek bid dat die Heilige Gees die stem van die goeie herder vir jou sal oopbreek en dat jy sal hoor hoe hy afbuig en individueel tot jou hart praat en dat die stem vir jou nuwe hoop sal gee en deurbraak sal gee in hierdie week, in hierdie oomblik. En mag God elkeen van ons sommer net so verras. Amen. Ons gaan bid en dan daarna gaan ons die afkondigings net doen. Vader, baie dankie net vir u liefde. Ja, Here, vir die grootheid, vir die genade, die ongelooflike genade, onbeskryflik groot. Here, ek bid vir elke persoon vanmôre wat sê, ek voel geïsoleerd, ek voel alleen, ek voel eensaam, ek voel blootgestel, ek voel ek veg vir oorlewing. Ek bid vir elke persoon. Die persone wat op die plek is, as gevolg van foute wat hulle in die verlede gemaak het, wat in selfveroordeling is, wat selfverwyd en wegkruip. Heilige Gees, ek bid dat u sal kom en dat u sal praat, dat u stem een stem van vergifnis en een stem van herstel sal wees in hierdie oomblik vanmôre. Elke persoon wat vanmôre hierso sit, of dalk luister ook, na die opname wat in 'n woestyn is as gevolg van ander mense se foute. En so vol woede en frustrasie is, omdat hulle blootgestel voel. O Here, ek bid dat u vanmôre sal kom en dit net sal wegwas en dat daar vergifnis sal vloei in hulle harte. Maar Here, dat hulle u stem sal hoor wat sê, ek hoor, ek sien, ek verstaan waardeur jy gaan en ek sal nie toelaat dat jy vergaan nie. Vir jou is daar 'n hoop en 'n toekoms vir jou en vir jou kinders. Dit sal so wees. Jy is nie oorgelewer aan die foute en die besluite van ander nie. Jy is, jou lewe is in die holte van my hand. Ja, Here, en dan bid ek vir elke persoon wat vanmôre sommer net moeg en moedeloos en mat is as gevolg van die felheid van die stryd. Soveel jare getrou en akkuraatheid gewandel met u, maar dalk op 'n plek vanmôre om te sê ek sien eenvoudig net nie meer kans om aan te gaan nie. Hierdie taak is te groot vir my. Here, ek bid dat u Gees vanmôre sal kom en dat u stem bonatuurlik hulle sal kom verkoop. Bonatuurlik sal krag gee. Bonatuurlik sal deurbreek en nuwe strategie gee en hoop herstel dat hulle die reësies voluit sal voltooi. Dankie vir die genade. Dankie Jesus dat u die prys betaal het sodat ons met die seën kan wegloop, met die oorwinning kan wegloop. Ons eer u daarvoor, ons loof en ons prys u. In die naam van Jesus en in daardie naam alleen. Amen.